Welkom by ons lesing oor cyberbemarking en digitale bemarking. Vandag gaan ons die 6 I's raamwerk ondersoek, 'n kragtige benadering tot 'n bemarking. Die digitale era het bemarking gerevolusioneer en nuwe gereedskap en strategieë vereis. Die bemarkingsmengsel sluit nou unieke elemente in wat spesifiek is vir die aanlyn wêreld. Die 6 I raamwerk beklemtoon 6 sleutelaspekte wat 'n bemarking van tradisionele bemarking onderskei. Kom ons delf in elkeen van hierdie aspekte. Eerstens, interaktiwiteit. Anders as tradisionele media bevorder 'n bemarking twee-rigting gesprekke deur webwerwe, sosiale media en 'n posbemarking. Dit maak dit moontlik om terugvoer in te samel, gemeenskappe te bou en 'n meer boeiende handelsmerkervaring te skep. Volgende is intelligensie. Die groot hoeveelheid data wat aanlyn beskikbaar is, bied insigte in kliëntegedrag wat getekende advertensies en gepersonaliseerde inhoud moontlik maak. Individualisering is nog 'n belangrike aspek. 'n Bemarking stel besighede in staat om boodskappe en aanbiedinge aan individuele kliënte aan te pas, wat betrokkenheid verhoog. Integrasie is noodsaaklik vir 'n bemarking sukses. Verskillende aanlyn kanale moet saamwerk om 'n samehangende handelsmerkboodskap en gebruikerservaring te skep. Die internet het die bedryfstruktuur ontwrig. Nuwe aanlyn ondernemings kan gevestigde spelers vinnig uitdaag wat aanpasbare strategieë vereis. Laastens, onafhanklikheid van ligging. 'n Bemarking oorskry geografiese grense wat besighede in staat stel om 'n wêreldwye gehoor met minimale beperkings te bereik. Deur die 6 I raamwerk te bemeester, kan studente 'n bemarkingsstrategieë ontwikkel wat interaktief, data-gedrewe, gepersonaliseerd en geïntegreerd is. Om die veranderende bedryfstruktuur en die krag van liggingsonafhanklikheid te verstaan, is noodsaaklik om deur die dinamiese aanlyn omgewing te navigeer. As toekomstige bemarkingsprofessionele persone sal julle toegerus wees om suksesvolle aanlyn veldtogte te bou wat met gehore skakel en besigheidsdoelwitte bereik. Dankie dat julle by hierdie lesing aangesluit het.